Maar ons gaan bietjie later nagmaal neem en as daar nog tyd oor is, dan sal ek 'n kort boodskap deel. Maar ons wil vanoggend net 'n bietjie spasie gee om te vertel wat gebeur het hierdie week in Lesotho. En ek wil net sommer begin en net 'n bietjie van die tydlyn vertel en wat het ons gedoen daarso. En dan gaan ek vir Jaco vra om 'n bietjie terugvoer te gee en vir Angie en Marlies. Sommige net wat hulle belewenis was en wat gebeur het. So ons het Saterdag, ons het Vrydag vertrek en Saterdagmiddag laat daar aangekom. Hierdie was die span gewees wat gegaan het. Ons het gaan bedien in Semonkang in Lesotho. En meeste van julle weet waar Lesotho is in die land, nê? En dis regtig heuwelagtig, jy ry oor berge en dale daarso. Ons het eintlik nog 'n stukkie sneeu gesien toe ons daar ingery gekom het, maar dit was amper alles al gesmeld. Dit het die Dinsdag gesneeu, dink ek. En die Saterdag toe kom ons daar aan, toe is weer soos hier in Riversdal. So dit het so 'n laaste bietjie winter gehad. En dan hier aan die linkerkant het ons 4 tolke gehad, interpreters, wat saam met ons gekom het, mense wat plaaslik bly in Semonkang daar in Lesotho, en dis ook waar Arno en Adel, dan nou my boetie en my skoonsis, waar hulle woon en bedien, en hulle hoof fokus daarso is om kerke te plant, en so ons het gegaan om hulle te gaan ondersteun in die werk wat hulle daar doen in Lesotho, en dis regtig 'n mooi land, ek bedoel dit is net gras, groen oral en hierdie hitte, dit is basies die huisies waar die mense woon, jy weet. Meeste mense beweeg daarso rond op 'n perd, of 'n donkie as jy nie 'n perd kan bekostig nie. 'n Donkie noem hulle 'n doentjie in Lesotho, so ek gedink dis nogal 'n oulike naam, 'n doentjie. Maar hulle, jy weet as jy daarso jou inkopies doen, dan vat jy jou doentjie mark toe en dan laai jy nou jou sak mieliemeel of wat ook al jy nou gekoop het, of sommer twee 9 kg gasbottels, een aan weerskante van die doentjie. Laai hom so op en dan gee hy 'n raps op sy bout, en dan stap hy self huis toe. En dan, jy sien net, hier stap sulke eensame donkies wat op pad is ergens heen, gelaai met inkopies. Hy weet waartoe hy gaan huis toe. En hopelik kom jou inkopies dan daar aan by die huis. Dis hoe hulle dit daar doen. Baie gerieflik. Ek soek ook so 'n doentjie. Gaan Spar toe, laai alles op, gee hom so raps, gaan drink koffie by Trends, kry by die huis. As jy daar aankom, dan staan hy voor jou hek. Ek dink is briljant. Maar dis die typiese, die Basotho mense lyk gewoonlik so, hulle dra komberse, hulle dra hoede, dis verskriklike mooi komberse. Jy weet, dis 'n verskriklike mooi land. En soos ek gesê het, heuwelagtig, daar is nie 'n plat stuk in hierdie land nie, alles is heuwels. Baie van hulle bly in hierdie, ek dink is cement bricks of whatever, daai huisies, en dan meestal ook rondawels, klein lappies land wat oral geploeg word. Hier was nou juist mense besig om met 2 osse te ploeg. So die boere, julle moet maar so 'n bietjie daar gaan kyk, hoe doen hulle dit daar? Dit word nog op die ou manier gedoen met een van daai ou ploeg, nee, wat noem jy dit? Ja, nee, is 'n ploeg. En sleep om deur die land, en dan plant hulle goed vir die tyd. En dit was vir my treffend toe ons daar was, dat dit planttyd was, want dit is wat ons kom doen, ons het kom saai daarso in Lesotho. Ek bedoel, dit is net moeilik om dit in woorde te sit, hoe mooi dit daar is. Hierdie foto is van 'n so canyon, as dit nou die regte woord is, net so entjie buite Semonkang. So ons het daar aangekom en toe het ons die Sondag sommer dadelik ingespring en gaan bedien in die verskillende kerke. So een span het in Semonkang self daarso by hulle gemeente gaan bedien. Stuk of 20, 30 mense en eweveel kinders. En daar het ons getuienisse gedeel en Jaco het 'n boodskap gebring. En jy praat die hele tyd deur 'n tolk, né? Maar hulle is regtig honger vir die woord en hulle, jy weet, hulle neem almal deel aan die diens ook. Hulle almal kry 'n beurt, dan sing hulle 'n liedjie, kom hulle voor, dan vertel hulle 'n getuienis. So dit is regtig waar interaktief en almal is betrokke. En dit werk goed want dit is so klein groepie mense. En Karen en die kinders het so bietjie met die kinders gewerk daarso. Ek dink daai video wil nie speel nie, maar dis okay. En daar het hulle lekker met hulle liedjies gesing en speletjies gespeel. Hierdie spannetjie was by een van die ander kerke in Hasetu Amajwe, so 'n dorpie, so hoe ver weg was dit? Hy lag. Jy dink nou net aan die grappie. Okay, 15 kilometer.
Daar was 'n klomp hasie grappies op hierdie uitreik gewees en dit was toe nou waantoe gaan 'n hasie in Lesotho en dit was toe nou hasie toe Hamajwe. Okay, so. En die volgende dorp was Happelang. So dit word toe nou nog die grappie kry toe nog die hasie grappie kry toe nou diepte, maar hulle was so 5 km, hulle het end gehike, klein gebouetjie binne-in, gepreek en getuienisse gedeel, en ek dink dit is regtig special dat daai mense, jy weet, hulle het hulle eie kerkie, hulle eie groepie daarso, hulle gebouetjie is eenvoudig, daar's niks special aan dit nie, hulle het nie musiekinstrumente gehad nie, nee, maar hulle sing maar net a cappella, so dit is hoe hulle daarso kerk hou. En dit was die Sondag. Die Maandag ek het nou nie foto's daarvan opneem, want daar's hordes, maar ons het die Maandag ingeklim en goed reggemaak en geverf. Ons het die hele plek binne en waar ons gebly het ons geverf. Ons het toilette gebou en rakke gebou en iets van alles gedoen. So die praktiese man het dit baie geniet. Daar's 'n solar system ingesit wat Christo ingesit het en hulle het nou ligte en so aan daarso in die akkommodasie waar die spanne woon. En toe het ons gery na die villages toe. Dit is 'n algemene ding om te sien, daar is ons iemand wat op 'n perd ry, en daar moet jy met 'n 4x4 ry, en ons het so halfuur gery tot by 'n dorpie met die naam Haidea, en dis waar ons toe nou uitreik gaan doen het vir 2 dae, en dis hoe die dorpie so min of meer lyk. Alles is teen 'n heuwel uitgebou, baie mooi daarso. So dan stap jy, en jy gaan besoek huisies, jy groet hulle, jy ontmoet nuwe mense, jy praat bietjie met hulle, sê waarvandaan jy kom, en dan het jy nou so bietjie met hulle net verhouding gebou, gevra oor hulle lewe en wat hulle doen, en so waarmee hulle besig is, waar gaan hulle kinders skool toe, of baie keer is die mans in die veld, hulle is besig om te werk, so dan bou jy verhouding, en dan stelselmatig dan deel jy die evangelie met hulle, en dit was regtig mooi geweest. Hierdie was my spannetjie waar ons die eerste huisie waarmee ons gesels het, daai vrou in die voorgrond met die pink rok en dan daai vrou met die geel kombers of wat sy daar aan het, kan nie mooi sien nie, maar daai was die eerste 2 vrouens en lekker met hulle gesit en met hulle gepraat oor Jesus, en dis eintlik baie die hele land is deurtrek met Rooms-Katolieke kerkies, en die mense is ook redelik blootgestel aan die Rooms-Katolieke geloof. So jy moet hulle heeltyd terugbring na Jesus toe, want hulle glo jy bid en dan kom jy by God uit. Ndadi Modimo is God in Sesotho. So by om Ndadi Modimo uit te kom, dan bid jy of jy gaan kerk toe. Dit was hulle verwysingraamwerk van die evangelie. En so jy kan dink jy probeer nou hier deur kommunikeer met 'n tolk oor Jesus, en dat hy is eintlik die weg, die waarheid en die lewe, en dat niemand kom tot die Vader behalwe deur hom nie. Maar dit was nie maklik nie. Maar keer op keer sien jy hoe werk die Heilige Gees deur ons onkunde, deur ons, jy weet, taal, die language barrier, die Heilige Gees heeltyd besig om te werk. En juist hierdie vroutjie het haar lewe vir Jesus gegee in daai eerste besoek. Sy het 'n Bybel gekry, ons het vir haar gebid vir genesing, en toe sy klaar gebid het, toe kom daar so vreugde uit haar uit, so blydskap uit, dat sy vir Jesu ontmoet het, vir Jesus. En toe sê ons vir haar, sal jy vir ander mense ook vertel van Jesus? Toe sê sy, ja, sy sal. En sy stap toe met ons na die volgende huis toe, en daar help sy toe vir ons bietjie met vertaling, en sy vat toe haar Bybel onder die arm, en sy begin toe vertel. En baie van die vrouens waarmee ons gepraat het die aand, toe hulle mans by die huis kom, het hulle ook vertel van Jesus. So dit was die mooi ding daarvan, is dat hulle het nie net geloof ontvang nie, hulle het dit uitgedra. Laat ons bietjie dink oor ons geloof, nee, dra ons dit nog uit? Is ons nog opgewonde om van Jesus te praat met mense, of het dit ou nuus geword, nee. So, hier's nog 'n spannetjie wat met 'n paar mense gepraat het, en jy kan sien, daar almal dra komberse, hulle dra hoede, dit is die tipiese drag daarson. En dit het so 2 dae plaasgevind, en dat ons weer terug gegaan, en met die mense gaan praat, wat ons die eerste dag gesien het, en net weer verder bedien, en verder met hulle gesels. Arno Nadel is besig om 'n nuwe gebou te bou daar in Semonkang, hulle kerkgebou lyk so, op hierdie stadium, daar kom nog 'n dak, hierdie area is die kinderkerk, dit moet nog klaar gebou word, daar is die auditorium, so julle kan regtig bid vir hulle, en ek weet die finansies het ingekom al vir dit. Ons was bietjie op 'n toeriste uitstappie by die naam van die waterval.
Maletsunyane waterfall. So hier het ons bietjie gaan kyk na daai waterval, verskriklik mooi. Dis regtig, soos ek sê, dis moeilik om daardie karre gestop en ek bedoel, jy kry net 'n gevoel van hoe groot hierdie is, nê? Ek dink nie 'n video kan dit regtig oordra nie, jy moet self soontoe gaan. Al gaan jy net vir 'n vakansie, gaan kyk daai waterval. Dit is 'n belewenis. Maar dit is in hierdie mooi land, jy weet, waarin hulle woon, jy weet, en dit is, hulle is so oop eintlik maar vir die waarheid, en so oop vir die evangelie. En dit het dit net soveel lekkerder gemaak, is die ontvanklikheid van die mense. Ja, so dit het ons donderdag gedoen, dit was ons toeristedag, en tussen het ons vir mense gebid op die pad, of mense wat ons gekry het by die kerkie of so, het ons net bedien oral waar ons kon. Jaco, jy kan miskien gou vir ons volgende kom deel, wat jou belewenis was. Goeiemôre. Dis lekker om weer terug te wees. As ek moet terugvoorgee, dan dink ek, is daar een storieetjie wat vir my redelik uitgestaan het. En dit is die storie van 'n rak en spirit level Jock. So ek sal dit nou in die gelykenis van die rak en die spirit level en die kas wat ons daar gemaak het. Toe ons daar gekom het, was een van die take wat ons moes doen. Ons moes in 'n ou stoorkamer, Arno wou net 'n rak gehad het, hy wou net sy gereedskap daar geberg het. En aan die begin het ons so vinnig deur al die take gekom, hy het net gesê, hy het net gewens, as hy net geweet het hoe vinnig ons gaan, dan sou hy nog skirtings en goeders reg kry, dat ons nog goeders net vir hom kan regmaak. En daar het my net so opgeval, want een van die goeders wat ek gesien het, was, ons het in voorbereiding, terwyl ons gebid het, het God al klaar vir ons kom antwoorde, klomp woord kom gee. Hy het al klaar vir ons die padkos kom inpak vir die goeders wat ons gaan nodig hê. En dit was vir my net soos daai, as jy kom in 'n afhanklikheid of 'n wonder en 'n wag van hom, dan kom gee hy al klaar vir jou wat nodig is. Maar dit het gegaan oor 'n afhanklikheid, 'n voorbereiding, soos daai vrou wat die oliekanne klaar moes regkry. So vir Arno sou daar meer skirtings op gewees het, as hy 'n groter verwagting van ons gehad het. Maar toe ons al kom, het hy wel planke reg gehad waar ons nou die kas kon inpak. Maar toe ons nou in die stoorkamertjie inkom, toe is die eerste ding, was die stoorkamertjie was nie square nie. So die mure was nie square nie, die vloer was nie square nie. En spirit level Jock like nie iets wat nie square is nie. So, en daai het my herinner, soos in die omgewing, kom ons dis 'n verskriklike mooi deel van die land. Ons sien aspekte van God wat uitgedruk word in die kultuur, wat jy nou nie hierso sien nie. 'n Vrede in die mense, net 'n eenvoud, 'n tevredenheid. So baie aspekte van God wat uitgedruk word in die kultuur, maar ook skewe plekke. Jy sien waar is die tekorte, jy sien waar die fondasie skeef is en waar die vloere skeef is. En wat dit net is, soos jy vir my die Heilige Gees kom in, en hy sien dit ook. Hy sien hy moet in hierdie ongelyk, maar krom en skeef getrekte plekkie moet hy 'n square kas kom bou. En dan die materiaal wat ons het, was bestel om presies gelyk te wees. Dit was alles planke, al die pale en alles, maar die balke het so geloop, en hulle was, elkeen het verskillende diktes gehad. Daar was 'n blueprint, wat Arno al geteken het, maar vir my was ons daai planke gewees. Ja, ons was veronderstel om square te wees. Ons was veronderstel om almal dieselfde dikte te wees, volgens die woord wat maar ons was ook 'n broken span. Ons was ook krom getrek. Ons was ook almal nie dieselfde nie. So, nou moes spirit level Jock, jy weet 'n spirit level, 'n waterpas. Okay, moes nou in 'n krom vloer met 'n krom muur, met krom planke, 100, hy verdra geen onreg nie. Hy bou hom waterpas, en hy is 90 grade, elke hoek. Met geduld het hy aangehou met dit, en daai plan was in sy kop gewees, en Jock het aangehou met daai kas, en dit was vir my net soos hoe die Heilige Gees met ons gewerk het. Hier kom ons as 'n klomp skeefgetrekte planke, wat party se gate is groter, dit is nie volgens die plan nie, ons lewens is nog nie heeltemal daar nie. Hy het vir ons die blueprint gegee in die Bybel, ons het dit nog nie alles reg nie. Maar hoe hy daai goeders geduldig vat, en hy sê, okay, ek sien jy's nie heeltemal square nie, ek sien jy's skeef getrek, ek sien jou breedte pas nie heeltemal hierso in nie, het hy gevat in sy wyse masterplan. Jock het die hele ding in sy kop uitgehaat, en hy het hom 'n plan gehad, en hy het net gesê, okay, hou net hierso vas, Simon het gaan sny, hy het sy handsaagie gevat, en nou moet hy
100% square 'n skewe plank gaan saag met 'n handsaagie. So al die goeders het ten goeie meegewerk. Op die ou einde het ons gesit met 'n 100% square, 100% waterpas, die mooiste kas in hele Lesotho in daai stoorkamertjie. Maar dit het terwyl ons besig was om te bou in daai gebrokenheid. Ja, was daar gebrokenheid rondom ons? Daar was siekte. Was daar siekte in ons span? Ja, daar was siekte in ons span. Het ons gebid vir siekes om gesond te word? Ja, ons het gebid en ons het siekes gesien gesond word. Was daar moe mense in ons span? Ja, daar was moe mense in ons span. Het ons moe mense gaan encourage? Ja, ons het moe mense gaan encourage. Was ons nie altyd lekker nie? Ja, ons was nie altyd lekker nie. Het ons mense gaan help wat nie altyd lekker is nie? Daar's mense wat ge-encourage was, wat weer kon opstaan, wat moedelose wat weer hoop gekry het. So, alles wat in ons broken was, het Heilige Gees ook kom aanspreek. Ons hoef nie eers perfek te gewees het nie, maar al wat hy wou gehad het was 'n availability. Ek het gesien van die Nissa wat met trane staan en die evangelie deel by 'n hut, dat 'n mammaatjie wat nou ook 'n 6 maande oue baba het. Ek het gesien hoe Mia vir dae met daai kinders begin speel en hoe hulle net begin blom en tot enige een van ons wat net in eenvoud vir iemand kom bid, hy raak gesond. Net in eenvoud met iemand die evangelie kom deel, daar so is hy. Marlies wat vir iemand bid, haar hande raak gesond, wat ons die volgende dag weer kom pyn in die rug, hier so straal in 'n gesiggie. Ons het alles bymekaar? Nee, maar hy het. En al wat hy van ons soek is daai availability. Geseënd is die wat honger en dors. So voor die tyd het ons 'n verwagting gehad. Het Arno man net 'n groter verwagting gehad, dan het ons meer van sy plek vir hom reggemaak. Het ons 'n groter verwagting gehad, het ons miskien meer van hom gesien. Maar dit wat ons kon bring in ons imperfection, het ons nog steeds gesien hoe werk hy perfection met dit. So vir my die storie van Lesotho is die kas en die spirit level jog, waar Heilige Gees kom perfection bou, binne in 'n imperfect wêreld, met 'n imperfect span, wat maar net sê, hier's ek. En dan natuurlik die waardering vir die uitdrukking van homself in 'n ander mensegroep. Julle kan ons nou almal sien hoe dit daar so gelyk het. So ja, ek is baie dankbaar om dit te kon gesien het. Ja. Hallo julle almal. So, my testimony vir die Lesotho uitreik is ons het daar aangekom en ek het gaan, is dit ons bly. En toe, ek het nie baie verwag nie, maar toe ek dit sien, gaan ek, okay, dit is ons bly. En toe het ons daar aangekom, en ons het uitgepak, en ons het al ons goeders weggekry. En toe, die eerste ding wat my oog getrek het, was al die klomp kinders wat net buite speel. Hulle het, hulle maat vlug gesê, baie, dan gaat jy, en dan gespeel hulle allemaal buiten, daar sê soos heininge, so, dis my huis, dis my erfdie, en dis jou erfdie, en ons speel net by mekaar, mama sê is reg nie, ons allemaal speel saam met mekaar, en dit het my so lekker gelyk, ek is sommer dadelik lus om met hulle te gaan speel, ons moes eers uitpak, en toe het ons, die volgende dag was die kerk, en toe het ons die kinderkerk gehad, en was dit die eerste keer wat daar so baie kinders? Ja, dat is meer as gewoonlik. Daar's baie meer kinders as gewoonlik geweest. Daar was dus 30, 35, ons het getel, ek het getel, daar was 42 kinders wat daar was. By kinderkerk, ons was 5 mense, om hulle almal iets te sê. Dit was actually heel onder beheer, maar dit was ons baie kinders gehad. En toe het die Tanya Adel vir ons gesê, daar was eintlik baie meer as gewoonlik, daar was gewoonlik net so 10 kinders wat daar aankom, en ons het vir hulle laat verf, en ons het vir hulle laat Bybelversies opsê, was baie lekker, en toe speel ons buite, na die diens, en ek weet nie of julle weet nie, maar soos as julle mos klein is, dan het julle mos baie rympie-speletjies dat julle mos speel, julle mos in 'n sirkel staan en rympies speel, of as julle mos handjies klap, en dan doen julle, hulle het ook hulle eie rympies-speletjies. En voordat ons kerk toe gegaan het, was ek maar nou 'n bietjie in die diep kant gegooi om die rympies-speletjies net so te leer, want hulle sê dit mos in Sesotho, so ek weet nie wat hulle sê nie. So dan gaan hulle met hulle rympies, en dan weet ek nie eintlik wat se rympie ek sing nie, maar ek sing lekker saam, en dit was net baie van. Later dan ken jy die rympie, en almal ken die rympie. So,
daarna, toe ons by die kerk was, het ons die volgende dag maintenance gedoen. En ons het Tannie Antoinette en Tannie Jamie gehelp om die kaste te verf. En toe na hulle die kaste geverf het, besluit hulle, ons gaan sommer die hele huis ook verf. En toe verf ons die hele huis ook. En dit was toe hulle besig was met die kassie, het ons en die ander goedjies wat gebou moes word, het ons die huis geverf. En toe ons die huis klaar geverf het, toe het ek weer buite gaan speel, saam met die kinders. En ek het dit baie geniet. Maar een ding wat nogal opvallend is in Lesotho, is dit reën verskriklik baie. So jy dink nog, ja, is 'n lekker warm dag vandag buite, en dan hoor jy die donder weer. En dan gaan jy, nou gaan dit weer reën. Want sodra jy die donder weer hoor, dan tel jy so 1, 2, 3, 4, 5, en dan is daar weer lig. En dan reën dit. Maar dit reën. Dit is nie net so van, ek kan nog buite speel reën nie. Dis die water loop so'n strome af hier in die pad, en dan moet jy maar skuiling vind waarever jy is. Maar dit het nie eintlik vir die kinders geplan nie. Hulle het nog steeds gespeel deur die reën. Ek was soos, okay, so ons gaan nie binne nee, hulle speel. Ek sê, okay. So nou speel ons buite en dit was lekker. En die derde dag toe ons by in die ministry was, het ons uitreik gedoen na die village toe in Hadia. Ja, en ons het daar, het ons die mense, ons het 'n groepies opverdeel en ons het vir hulle gaan uitreik doen en daar was klomp mense daar wat soos vir die eerste keer interest, of soos, hoe kan ek sê, hulle het interest gewys in wat ons gedoen het, waar hulle nie gewoonlik dit gedoen het nie. En vir oom Arno was dit baie belangrik en ons het nie eintlik geweet daarvan nie. En toe het ons die derde dag het ons weer die aand toe ons terugkom, het ons gesê Shepherd School. Wat is dit? Toe gaan ons na Shepherd School toe en dit is waar die skaapwagters wat die dag lank deur in die veld is met hulle skape, dan bring hulle terug 7:00 aan en dan gaan hulle skool toe. Na die hele dag se werk gaan hulle skool toe. So dit was vir my soos, okay, so julle wil rarig graag skool toe gaan. So toe ons daar aankom die eerste dag, toe by die Shepherd School, was ons baie kinders was ons 7. Ja, en toe die tweede dag, toe ons weer Shepherd School toe gaan, was daar 25 kinders. En toe ons die derde dag weer gaan, was daar al hoe meer. So ek was so daar kom kinders en dan kom ook nie kinders nie, maar vir my was dit so belangrik om hulle te leer, soos ons kon vir hulle leer, wat hulle mee besig is. Hulle het nie handboeke nie. Jy kyk wat in die boek staan en wat jy net upgrade wat daar in die boek staan. So dit was 'n challenge, maar dit was lekker. Ek hou van mense leer en ek hou daarvan vir iemand iets te verduidelik. So ek het dit geniet om vir hulle te verduidelik. En ja, dit was my highlights en my goeders wat vir my lekker was. Okay, well, firstly, yes, this is, you must excuse me, I've never spoken in front of so many people in my life. I did learn during the week with the devotionals and that, I did learn that I do have a voice. So I'm glad that Simon did start it off because I was stressing so this morning, trying to think, will I be able to pronounce or remember half of the places that we went to? But luckily that's sorted out now. So yes, but I think I'm going to touch on one very special thing that happened to me, and it's very heartbreaking because I can feel that I left something behind over there. It's a sadness, but it's also something that I really needed to go and do, and it's something that I hope that the Lord will maybe take me back there again. And I think it was the Shepherd's School that really, really got to me. I had a student, his name was Felipe. They know about it, the girls know about it, and he was my student for 3 nights. The absolute, the dedication he was 19 years old, and I helped him with his 5 times table, and he read to me,
And he was so dedicated, and he was really, the way that he, it will stick with me for a very, very, very long time. You know, he told me that they wake up at 3 o'clock in the mornings, and they go and do what they need to do, and when we get there about like 7:30, 8 o'clock, they're sitting there, and before Christy worked on the solar net, they were sitting there with maybe a candle or a torch or something like that, and I think that is something that would stick with me for a very long time, is the absolute dedication and the sadness I felt when I actually said goodbye to him, and I wrote him a little letter just to let him know that, he must always just pray to Jesus, and if things go wrong and that, but the strength that they have is something that I don't have, and the dedication to still, after doing all of that, knowing that he's all alone, and to still want to come and just to study. So that is something I would love to maybe to go back to one day. You never know. I'm going to pray very hard to the Lord, and we'll see what happens in the future. So I wanted to touch base on that, and there's so much more I can tell you, but I'll probably be telling a little bit of the story to everyone in the next few weeks. So, but that's what I wanted to share. Thank you. Hallo julle. Ek sal begin by die inligtingvergadering. Want iemand vra toe vir my in ons groep, hoe het ons nou geland in Lesotho, ek en Christo. En ons het eintlik na die inligtingvergadering toe gekom om te hoor wat gaan gebeur, en toe gaan ons sommer. So dit was amazing, want ek glo dis die Here wat ons geroep het om te gaan. En so het ons toe nou hier weggetrek, en arme Simon moes toe nou sy bene dubbel vou agter in ons bakkie, want Janie was siek, so hy kon nie saam met die Du Plessis ry nie. En ongelukkig vir hom het ons al die pad RSG geluister. Want ons het nie ander musiek nie, die DVD-ding is stikkend, maar ons geniet RSG, want daar is baie stories op. En toe ons Lesotho inry, toe sing Koordar en Kaptein. En dit was die kroon op Lesotho se ingang. Dit was 'n amazing ervaring geweest, Lesotho, om die Here se wonderlike handewerk te sien. En ek het net weer besef hoe groot is God, dat hy al hierdie berge en al hierdie mooi, en dit is net amazing gemaak het, en dat ons die voorreg het om dit te deel. En ek het ook weer besef hoe bevoorreg is daai mense wat daar bly. En dit laat my dink aan die grappie van die ryk pa wat sy kind gevat het, of nie grappie nie, die storie van die ryk pa wat sy kind gevat het, dat hy kan waardeer wat hy het. En toe die kind terugkom te sê, nee pa, ons het niks. Daai mense het alles. En ek het dit weer eens besef, dat dit is so 'n voorreg vir hulle om daar te bly, en dit is wonderlike mense wat daar bly, en die oomblik as hulle van Jesus hoor, dan glinster hulle oogies somme. Die Sondag toe ons nou daai eerste kerk toe is, al wat ek kan onthou is Hoppelang. Toe ons na die eerste kerk toe was, het ons daar teen die berg gehoppelong, uit asem daarbo gekom. Ek weet nie of dit van onfiksheid of van die dun lig is nie, maar ons was uit asem. En op pad soontoe het die donne weer begin reën, en dit was donker, en het 'n paar druppels reën geval. En toe ons binne in die huisie is, in die kerkie is, toe sous dit. En dit is vir my so 'n blessing, want reën is vir my 'n blessing van God af. So dit het vir my so gevoel, of God sy seën ekstra op ons uitstort. En om daai mense te sien hoe hulle sing, en hoe hulle die woord deel, en wat 'n beheer die ouer mense oor die kinders nog het, daar is die kinders nie baas nie, daar is die ouer gesag nog baas. So dit was vir my amazing geweest, dat hierdie ou tannie, veral by die Hoppelang, of wat is dit? Kerkie, dat sy soveel beheer oor die kinders het, want daar was klomp kinders daar. En hulle het nie stilgesit nie, en sy het amper nie tande in haar mond nie, maar sy was so krom geweest, maar sy het daai klein kinders beheer, en hulle het respek gehad vir haar. So ja, dit was amazing geweest, en dan, ek wil nie lank praat nie, maar
ons was toe nou in die groep na die daai hasieplek toe, wat ek weet nie wat die name is nie. En die volgende dag toe Christen nou by die Shepherd School gaan solar ligte insit en goed, en ek bly toe daar, dat ek die handlanger kan speel om die tools aan te gee. Maar ek het toe eintlik maar nie tools aangegee nie, want ek het toe nou daar rondgeloop, en toe's daar 4 mense wat ploeg, 2 mense met 4 osse, en ek het maar so van ver af gekyk, want ek probeer altyd om nie af te dwaal waar Christo is, want hy hou nie daarvan as ek afdwaal nie, want ek dwaal altyd af. En ek wil hom net so dat ek die bakkie kan sien. En nou is ek ook maar skrikkerig, want ek is nou alleen daar. En ek staan toe so, klim so op die heuweltjie, en ek staan so en kyk toe wat doen hulle, en hulle waai vir my, en ek waai vir hulle, en ek dog toe laat ek nou omdraai en loop. En toe roep hulle my, en dit was my so amazing geweest, hulle kon my nie verstaan nie. Ek gaan toe nou nader, en toe roep hulle 'n ander ouetjie, Joseph. En Joseph kom toe, en hy praat toe met my, en hy sê vir my nie, hy het 'n baie slegte ervaring gehad met 'n katholieke priester, en hy stel nie belang in God in dit nie. En ek sê toe vir hom, maar ons is nie katholieke nie, ons is believers. Ons glo dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. Want hy kon toe vol Engels praat, hy is toe van Maseru eintlik. Hy is daar om te kom help met die verkiesing. En toe sê hy vir my, ja, hy sal graag wil hê iemand met hom vertel van die lig, van Jesus se lig. En ek vertel toe vir hom, en dan is dit so 'n prentjie wat ons op die grond getryf, wat Arno vir ons gewys het om vir hulle te wys van hier is hy in die lig en daar is hy in die donker. En ek het dit vir hom vertel, en toe vra hy vir my, maar hy soek 'n Bybel. Maar ongelukkig, die aand toe ons nou gegaan het ons nou bietjie heel wat later by die Shepherd School uitgekom. En maar ek glo daar's 'n saadjie geplant, en ek sal bid vir Joseph, en ek sal glo dat hy die Here hom gaan gebruik, want in die woord staan ook dat ons met die saadjies plant, God sal dit laat groei. So dit was 'n baie goeie ondervinding vir my gewees. Daai dag was my baie spesiaal. Ek wil julle nie langer verder nog stories vertel nie, daar's nog baie stories. En dit is net amazing, want ek sit toe in die bakkie en wag vir hom, en daar kom toe 2 vrouens wat kom wasgoed was in die rivier, en die een kom toe na my toe by die bakkie. Want ek dink, ag nee, ek gaan nie met hulle praat nie, want hulle verstaan my tog nie. En die enetjie kom na die bakkie toe, en sy staan so teen die bakkie, en nou probeer ek met haar praat, maar ek sien sy kan bietjie verstaan, maar ook nie eintlik nie. En ek dink sy was half gestrem, ook op die ouene toe sê ek vir haar, maar loop saam met my, dan gaan ons na die ander een toe by die rivier. En toe ons nou daar kom, toe kan sy ook glad niks verstaan nie. Maar al wat ek toe nou vir haar gewys het, is dat ek love her. En toe het sy dit vir my ook teruggewys, en ek het haar 'n drukkie gegee, en probeer sê van Yeshua, of Jehovah, wat noem hulle vir Jesus, van Jesu. En ja, en ek glo, ons moet vriende maak met die mense ook, en met hulle meng, sodat Arno hulle werk kan doen. En ek glo God het my daar gebruik. Goed. If I can just quickly guess one more thing. Sorry. Okay. All right. Now, one thing I do also want to just like share is we all had to do a devotional maybe every morning or every evening, and I think I was a little bit nervous, and I tried to dodge it, and Simon says, well, are you ready for it? So I had to, obviously. And I noticed then as well, you can write and you can get your little notes prepared and that, but you actually do speak from the heart. And something that came up to me right at the end is when I noticed is the horses and the donkeys, okay? Now, it's something that will always stick with me. And the horses, obviously, through the bits that they have in their mouths, they walk and they walk with their heads up and all of that. And then you see the donkeys, and, you know, they tend to have, their ears tend to be like down, and they're looking right down. And in that devotional, it came to me, and I think I see myself more as the donkey, which maybe sounds funny, or it might, maybe someone would find it funny, but I think I realized there that I'm a servant. I can be one of the best servants for the Lord. And those donkeys, you know, I felt sorry for them in the beginning, but they are beasts of burden, and he might not have his head or is held up as high as the donkey, but he's got just as an important job to do than all of them. And so yes,
I don't know, donkeys have become like one of my favorites, and coming right into until the George at the mountains. Every time I look up, I like have this expectancy that I'm going to see a redavel and a donkey. You know, it's like something that's going to forever stay with me. So yes, thank you very much. Ek het vir Angie gesê ek wil ook 'n donkie wees. Ek wil nie 'n perd wees nie. Ek wil net vir julle 'n gebedjie lees wat ek ook met die devotion gelees het daar vir hulle van Here, hoe sê mens dankie vir dit wat jy het? Vir soveel liefde, 'n kaja en 'n bed. Here, ek het nie veel nie, maar dit weet U mos klaar. Maar die bietjie wat ek het is vir my so kosbaar. Here, ek tel elke dag my dag se seëninge, een vir een, want ek weet wat ek het. U het dit mos net vir my geleen. Here, my goede is maar min en my huisie is klein, maar dit is so asof daar meer sonlig in my se ou huisie skyn. U het soveel keer my uit die donkerste dieptes van die lewe kom haal. Juis wanneer ek gedink het, als het my geval. Maar Here, U het my totaal verstom, toe ek heel by die wendpaal ander kant uitkom. Daarom buig ek vandag my se knieë in gebed en sê dankie Here vir wat ek het. Dit was net vir my baie mooi en eintlik so van toepassing op daai mense wat so in die klein huisies bly en soveel vreugde het en soveel seëninge het. There we go, thank you. Jy weet, toe ons die Sondagoggend bid vir die mense, ek dink dit is moeilik om te besef hoe lief die Here jou het, tot hy dit vir jou wys. En dis 'n openbaring van die Heilige Gees. Maar ons bid vir daai mense, nê, en die Here, ons het gaan op uitreik, en dis lekker, en tot op baie punt het ek nie eers besef, regtig hoe God voel oor hulle nie. En die Heilige Gees kom en openbaar dit vir my, die Engelse Bybel praat van, Jesus looked upon the people, and he had compassion on them, because they were like sheep without a shepherd. En die Griekse woord daar is plagitsomai, dis 'n baie complicated woord wat praat van 'n gut level compassion. Dus ek kyk vir hulle en hy het hierdie splagitsomai, hierdie geweldige pyn, hierdie geweldige meegevoel vir hulle verlore toestand, hierdie liefde vir hulle. In elk geval, ek bid dat die Here vir julle ook splagitsomai sal gee vir die mense in julle omgewing. Want vanuit daai punt, toe ons toe uitbeweeg en die dienste gaan doen en die uitreike gaan doen, toe was dit heeltemal anders. En ek wil amper sê, jy kan amper nie werklik mense bedien en bereik as jy nie dadelik besef daar en dan hoe lief die Here vir hulle het nie. Maar dit het vir my bemoedig, want toe besef ek, Jesus, dit is hoe lief die Here hulle het. Jy weet, hoe kan ek hulle nie lief kry nie? En as dit is hoe lief die Here hulle het, hoe lief het hy nie vir my nie, nee, en vir jou nie. Onmeetbare liefde wat hy vir ons het. Onmeetbaar. Dat hy sy seun gegee het, sy enigste seun, om te sterf aan 'n kruis, om deur wrede moordenaars doodgemaak te word, nee, op die wreedste manier gemartel te word, vir jou en vir my. Dit is onverstaanbaar, is onverklaarbare liefde daai. En ek wil jou sommer aanmoedig vanoggend met die neem van die nagmaal, is, kom weer terug en besef hoe lief hy jou het. Besef wat hy vir jou gedoen het. So jy kan jou nagmaal uithaal, en ons het vir jou 'n broodjie gegee en 'n sappie, as dit nie vir jou is jy nie gedwing om nagmaal saam met ons te neem nie, jy kan dit neem as jy wil. En die broodjie, die matsou crackertjie of die wat ook al hierdie is, het 'n gaatjie in, en daai gaatjies verteenwoordig die hande en die voete wat deurboor was deur spykers van Jesus, die seun van God aan die kruis. Sy liggaam, sê die Bybel, was gegee vir ons. En dit het Jesus dan ook verklaar in die nagmaal in Matteus 26 en vir sy gemeente, vir sy kerk gesê, weet, neem hierdie ter gedagtenis van my. Do this in remembrance of me, het hy gesê. En dis hoekom ons as die kerkfamilie vandag steeds nog die nagmaal saam neem, is ter gedagtenis, ter herdenking van wat Jesus vir ons gedoen het. So kom ons neem saam die broodjie.
En dan het Jesus saam met sy disippels, toe hulle geëet het en die brood gedeel het, het hy ook 'n beker geneem. Het was wyn gewees, maar hierdie is nou sap, so hierdie verteenwoordig die bloed van Jesus, wat gevloei het, en Jesus verklaar daar, dit is sodat julle in die nuwe verbond, die nuwe verhouding met God kan leef. So kom ons neem saam die sap. Kom ons bid. Here, ons kom vanoggend met net 'n besef, 'n diep besef van u liefde vir ons, van u goedheid vir ons, die Vader se hart vir ons, dat u bereid was om u geliefde seun, die enigste seun, te laat sterf vir ons sonde, sodat ons die ewige lewe kan hê. Mag u altyd sentraal wees in alles wat ons doen. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Staan gou op jou voete. Julle het nou lank gesit. Van julle lyk al so bietjie aan die slaap, so kom ons maak jou oë toe. Here, vanoggend kom eer ons u vir wat u gedoen het in Lesotho. Ons eer u vir die neem van die nagmaal en die gedagte van u kruisdood en die opstanding vir ons. Here, dankie vir ewige lewe. Here, ons eer u vanoggend vir die boodskap en ons vra dat u die woord sal kom en kom plant in ons harte, Here. Laat dit vrug dra in ons lewens, Here. Mag dit ewige waarde hou in ons. In Jesus naam. Amen. Ek weet nie of julle mense ken wat, dit lyk net asof hulle altyd tevrede is, né? Asof hulle altyd hierdie vrede en hierdie rustigheid het, maak nie saak waardeur hulle gaan nie. In English we call that contentment, people that are just content no matter what. And I think those people, I look up to them, but they also annoy me, because sometimes I just want them to complain a little bit, like me. Nee, ek wil net partykeer hulle met 'n bietjie kla, soos ek. Maar ek glo dat daai tevredenheid en daai rustigheid en die vrede ten spyte van omstandighede is 'n hartstoestand wat God vir elkeen van ons wil gee. En ek dink dit is so belangrik in die tye waarin ons leef. En ek wil jou bemoedig daarmee, en hierdie is 'n reeks van boodskappe, en ek wil vanoggend net stil staan by een punt. The secret of true contentment. The Cambridge Dictionary defines contentment as happiness and satisfaction, often because you have everything you need. I think that's nice, but I think that's a temporary definition and a worldly definition of true contentment. I don't think it's true contentment. And just to give you the opposite of that, discontentment is a feeling of wanting better treatment or an improved situation. Now, there's a lot of discontent people in our world today who look for contentment in better circumstances, more money, better relationships, better jobs, whatever. They want to be content, but they want to find it in the temporary things. Hulle wil dit in die tydelike dinge vind. But godly contentment is being at peace and satisfied in spite of difficult circumstances. That's a definition I've just created, but I know that's what God wants for us. Dis wat die Here vir ons wil hê. En ongeag van wat aangaan in my leefwêreld, ongeag van wat ek nie het nie, wat ek graag wil hê, ongeag van struwelinge in my verhoudings, kan die Here vir my vrede en tevredenheid en rustigheid gee. Die Afrikaanse woord vir contentment is vergenoegdheid. Okay? Niemand gebruik met daai woord nie, maar nou weet jy wat die Afrikaanse woord is. Maar ek kan daai vergenoegdheid, daai tevredenheid kan ek hê, al word al my drome nie waar nie, al val alles in my lewe nie dadelik in plek nie. There's 3 areas that I know that people feel discontent. The first one is in problems, the second one is because of provision, and the third one, people, relationships. Problems, provision, and people. And in each of these 3 areas, I'll show you in the series that we can be content. There's a secret to godly contentment. Daar's 'n geheim tot 'n goddelike tevredenheid en 'n rustigheid en 'n vrede. En Paulus se lewe is vir ons 'n baie mooi voorbeeld hiervan. En ek wil vir julle net so 'n paar van stukkies van sy lewe wys. En ons begin met daai eerste gedagte, en dit is probleme. Die een persoon in die Bybel wat jy kan definitief sien, hy skryf baie daaroor, wat probleme gehad het, was Paulus. En hy ontdek die geheim van hierdie tevredenheid. Filippense 4 vers 12 tot 13 sê, ek weet wat armoede is, en ek weet wat oorvloed is.
Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê, om te eet sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. The English Bible verse 11 says, I have learned how to be content with whatever I have. Dis moontlik om te leer om daai vergenoegdheid te hê. Dis moontlik om te leer om die tevredenheid te hê en selfs vreugde te hê ten spyte van waardeur jy gaan, ten spyte van dinge wat dalk nie in plek val nie, ten spyte van die feit dat dit nie reën wanneer dit moet reën nie, nê? Die boere sê amen. Ten spyte van my verhoudings wat nie lekker uit, ten spyte van gesondheidsuitdagings of probleme in my huwelik of met my kinders of wat ook al. Dis moontlik om daai vergenoegdheid te hê, om tevredenheid te vind. Want ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. En dis die eerste sleutel. Jy is tot alles in staat deur Christus wat jou krag gee. En ek praat met soveel Christene wat deur die lewe beweeg en dis vir hulle 'n stryd. Dis vir hulle 'n stryd om in 'n oorwinning te leef oor sonde en hulle verslawings. Dis vir hulle 'n stryd om 'n goeie man te wees vir hulle vrou of 'n goeie vrou vir hulle man of om 'n goeie ouer te wees. Nee, met kinders wat dalk rebels is, dis vir hulle 'n stryd by die werk, om net aan te gaan, dis vir hulle 'n stryd. En dan wil ek hulle net terugbring na hierdie skrif, jy is tot alles in staat deur Christus wat jou krag gee. Jy is tot alles in staat wanneer jy staat maak op sy genade. Wanneer jy staat maak op sy genade. Nou miskien dink jy, okay Paulus, dis maklik vir jou om te sê, maar jy ken nie my probleme nie, nee? Dis maklik vir jou om te sê, maar jy ken nie my lewe nie. Kom ons gaan kyk net vinnig, wat het Paulus deurgegaan? Kom ons, hy skryf 'n bietjie, hierdie is so sy dagboek, nê, wat hy hier amper so 'n bietjie insig gee in sy lewe. He says this, 5 different times the Jewish leaders gave me 39 lashes. You can do the math, 5 times, 39 lashes. 3 times I was beaten with rods. Who's ever been beaten with rods? Thank goodness, no one? 3 times, right? Once I was stoned, he died and came back from the dead. Imagine that. 3 times I was shipwrecked. Once I spent a whole night and a day adrift at sea. That must be hell on earth, if I think of that. I have traveled on many long journeys. I have faced dangers from rivers and from robbers. I have faced dangers from my own people, the Jews, as well as from the Gentiles. I have faced dangers in the cities, in the deserts, in the seas. I have faced dangers from men who claim to be believers but are not. I have worked hard and long, enduring many sleepless nights. I have been hungry and thirsty, often gone without food. I have shivered in the cold without enough clothing to keep me warm. You think you've got problems. This guy had some problems. Maar Paulus het besef dat hy kan steun op die genade van God. Op die krag van God. And this is the key for this very short sermonette this morning is depending on God's grace is the secret to true contentment. Depending on His grace and His strength. En daar's genade in 2 forme wat ons ervaar in die Bybel. Die eerste een is dat genade wat my red wanneer ek geloof plaas in Jesus. Dit is onverdiende guns, nê? Dat hy sy lewe vir my gee, heeltemal verniet, heeltemal gratis. Al is ek rebels, al is ek 'n sondaar, al het ek nog niks gesê, ek het nog nie enige berou getoon vir my sonde nie. Sy genade kom en hy gee sy lewe vir my, nê? Hy betaal die loon, die prys vir die sonde, die dood, betaal hy vir my. Dit is onverdiende guns, genade wat jou red. Die tweede een is genade wat jou in staat stel om te leef binne die wil van God. Dit is die genade wat jou in staat stel om heilig te leef. Dit is die genade wat jou in staat stel om te bedien. Dit is sy genade wat jou die vermoëns gee en die salwing gee om in hierdie wêreld Jesus te verteenwoordig. In English we call that the enabling grace of God. And when we went on this outreach, I said to them, you will go on this outreach and you will feel, I'm not enough, I don't have enough, I don't know what to say, I don't have the words, I'm not eloquent enough, whatever enough. And that's a good place to be in life, as well as this outreach, is to feel I'm not enough. Because that's when the grace of God kicks in. That's when the strength of God kicks in. And if you hear nothing else in this whole sermon, hear this, that every single day, the grace of God, the enabling grace of God is available for you. Not just the grace to save you from sins, when I mess up, when I make mistakes, when I sin, when I say something I regret later, His grace is there. I can go and receive forgiveness. But His
enabling grace is also there for you. Daai genade is daar tot jou beskikking. Jy moet net vra. Jy moet net vra, Here, help my. Here, ek het genade nodig. As 'n ouer met 'n babietjie by die huis wat skree en nie aan die slaap wil raak nie, ons is moeg, my vrou is moeg, ek wieg hom daar in die slaap, dan staan ek daar en sê ek, Here, ek het genade nodig. Ek kan nie hierdie kind aan die slaap maak nie. Woeps, raak hy aan die slaap. Sit ek hom neer. En dan word hy 10 minute later weer wakker, maar dis okay, dis genade vir daai oomblik ook. I had you there. Die van julle met babatjies weet waarvan ek praat, maar dis in daai oomblik, ons het met die tweede dag na daai village toe gegaan, en dit was moeilik hoor om deur 'n tolk te praat. Dit was nie maklik nie, want daar's soveel verskillende goed wat jy moet uitfigure van wat ken hulle van die Here, wat verstaan hulle van Jesus, wat verstaan hulle nie. So jy probeer so bes as moontlik, en die tweede dag toe voel ek net, ek weet nie hoe ons hierdie gaan doen nie, en die Here sê net vir my genade is vir jou genoeg. Gaan maar net. Depending on God's grace. Jy weet, Paulus het probleme gehad, soos niks anders nie. En dis nie asof die Here daai probleme weggevat het van hom nie. Hy het hom eintlik net geleer om vergenoegdheid te hê in die genade. Hy het hom geleer om tevredenheid en rustigheid en vrede te vind in die genade van God. 'n Laaste skrif sê Paulus, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee, 'n boodskapper van Satan om my met vuiste te slaan. 3 maal het ek die Here gebid dat dit van my al weggeneem moet word. Ek sou dalk 10 maal gevra het. 3 maal. Hy moes dalk net 4 maal gebid het, dan het dalk weggevat. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. Kom ons lees hierdie weer saam. My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Is die krag van Christus jou beskutting vandag? Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus, want as ek swak is ek sterk. Amen. The secret to true contentment is depending on God's grace. Where do you need His grace today? Waar het jy sy genade nodig vandag? In jou huwelik? Ek sê baie keer dan kom die ou Simon uit in my verhouding met my vrou, en dan sê ek, Here, gee my die genade vandag om 'n goeie man vir my vrou te wees. Nee? Baie keer dan bedien ek mense in die gemeente, en dan dink ek, hoe op aarde gaan ek hierdie mense help? En dan onthou ek, sy genade vir my is genoeg. Bid en vra vir genade. Jy weet, Lesotho het probleme, ons kon dit sien. Hulle het armoede daar, dit is een van die hoogste HIV vigs getalle. Die kinders dra nie eers doeke nie. Dit is nie maklik daar nie. Maar ons kon nie hulle probleme vir hulle gaan oplos nie. Ons kon nie genoeg kos saamvat om al daai mense kos te gee nie. Ons kon nie vir hulle almal huise bou nie, maar ons kon vir hulle van die een vertel wat genoeg genade het vir elke dag. Vir elke dag. Daar was 'n vroutjie wat hier kom boeke haal het, sy wou die boeke verkoop, en ons het 'n kas vol ou boeke hier by die kerk. En sy laai sakke vol boeke, en sy is van Zimbabwe, haar naam is Regina. Sy laai die sakke vol boeke, en sy sê, sy gaan nou weer terug hike Swellendam toe. Ek sê, maar hoe gaan jy hierdie sakke vol boeke dra? Want boeke is swaar. En sy sê vir my, God will give me strength. Dit was haar woorde. It was like, wow. Nee? Sy het nie gedink oor, hoe gaan ek daar kom, hoe gaan ek hierdie boeke dra nie. Sy het net geweet, sy genade is genoeg. God will give me strength. Depend on the grace of God. Ask Him for grace in your moment of frustration, in your moment of pain and sickness and problems. Sê, Here, ek kan nie nou nie, maar ek het die genade nodig. Amen. Sluit jou oë. Dankie Jesus, dat al word ons probleme nie altyd dadelik opgelos wanneer ons bid nie, Here, weet ons dat U genade is genoeg. Daar is vir ons krag, en ons is tot alles in staat deur daai krag. So ek bid, Here, bou iets in ons in vanoggend, Here, dat wanneer ons hier uitloop en wanneer ons in ons daaglikse lewe ingaan en ons probleme ervaar, waarvan ons nie antwoorde en oplossings het nie, Here, dat ons sal uitroep na U toe. Here, gee my genade. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.